Vriende, baie hartlik welkom vanmôre by 5 minute uit die woord. Die oggendoordenkingsprogram van uit die woord digitaal. Ons glo dat vanmôre se boodskap vir jou tot baie groot seën sal wees en dat die Here deur sy woord ook vir jou as sy kind sal bemoedig en sal versterk. Kom ons lees vanmôre uit die woord van die Here uit 1 Petrus hoofstuk 4 vanaf vers 12. Geliefdes, verbaas julle nie oor die vuur gloed van vervolging onder julle, wat tot julle beproeving dien, asof iets vreemds oor julle kom nie. Maar namate julle gemeenskap het aan die lyding van Christus, moet julle bly wees, sodat julle ook by die openbaring van sy heerlikheid met blydskap kan jubel. As julle beledig word oor die naam van Christus, is julle gelukkig, omdat die gees van die heerlikheid en van God op julle rus. So laat dan ook die wat volgens die wil van God lei, hulle siele aan hom as getroue skepper toevertrou met goeie dade. Liewe vriende in ons Here Jesus Christus, ek en jy het 'n teiken op ons rug as Christene. Wanneer ons die Here Jesus Christus aangeneem het as ons verlosser en saligmaker, dan is dit die wonderlikste dag in ons lewe. En ons beleef soveel seën en liefde en genade en die wonderlike vrede van God in ons harte en ons lewens. Maar een ding wat ek en jy ook moet weet, is dat ons daardie dag opgeteken het vir kruisdra. Daardie dag toe ek en jy 'n Christen geword het, is daar 'n teiken op ons rug geplaas as Christene. Die wêreld wil nie hê dat jy 'n pad saam met God moet loop nie. En die oomblik wanneer jy 'n Christen word, dan word jy 'n teiken van die wêreld. Daar sal baie wêreldse mense jou pad kruis, wat jou gaan bespot, wat jou gaan beledig, ja, wat jou selfs vals beskuldig van allerlei dinge wat jy nie gedoen het nie, wat jou in die moeilikheid wil bring. Ja, jy kan selfs jou lewe moet gee ter wille van jou geloof. Nêrens in die Bybel sien ons ooit dat Christene en kinders van die Here vrygespreek word van lyding, van swaarkry en van vervolging nie. Inteendeel, as ons net na die lewens van die disippels kyk, sien ons hoeveel van hulle is doodgemaak ter wille van hulle geloof. Johannes se kop is afgekap. Petrus is onderste bo gekruisig. Paulus het vir jare in die tronk gesit ter wille van die geloof en uiteindelik het hy ook met sy lewe daarvoor geboet. Thomas is doodgemaak daar in Indië toe hy die evangelie daar gaan verkondig het. En so as ons kyk na talle eeue in die Christelike kerk, sien ons hoe Christene gemartel is en doodgemaak is ter wille van hulle geloof. Nou, liewe broeder en suster, ek en jy moenie dink dat ons vrygespreek sal word van vervolging die dag as ons kinders van die Here word nie. Die teiken is juis op jou rug geplaas wanneer jy Jesus Christus aangeneem het as jou verlosser. En nou kom Petrus vanmôre in hierdie pragtige hoofstuk en hy sê hier in vers 12: Moet julle nie verbaas oor die vuur gloed van vervolging onder julle nie. Moenie nou dink dat dit 'n vreemde ding is wat gebeur met kinders van die Here nie. Moenie verskrik wees as dit in jou lewe gebeur nie. Moet jou nie verbaas daaroor nie. Jy gaan juis vervolging moet deurgaan omdat jy kind van die Here is. Maar nou sê Petrus hierso, dit dien as ons beproewing. Dis 'n loutering. Dis 'n vuur gloed waardeur ons gaan. Dit beproef ons geloof om te kyk of jou geloof werklik eg is. Maar broeder en suster, dit stimuleer ook jou geloof dat jou geloof kan groei. Nou wat moet ek en jy doen as ons deur so 'n geweldige tyd van beproewing in ons lewe kom? Het sy van bespotting of vervolging deur die wêreld of vals beskuldigings of tye van swaar kry in ons lewe? Petrus sê hier in vers 19 van ons teks van vanmôre: Laat ons as ons ter wille van God lei,
Laat ons ons aan die getroue Skepper toevertrou. Dis die eerste ding wat ons moet doen. Gryp meer vas in jou geloof, meer vas aan die Here en vra dat hierdie Skepper God wat in beheer van jou lewe is, ten goeie oor jou lewe sal beskik. Dat hy jou sal help om nie moed op te gee of tou op te gooi nie, maar dat jy kan volhard in die geloof. Dan die tweede ding wat hy moet wat ons moet hier sê vers 19, ons moet voortgaan met goeie dade. Moenie dat hierdie vervolging in jou lewe jou weghou van die goeie dinge en van goeie werke in jou lewe nie. Jy moet volhard daarin. Bly nog steeds die goeie dinge doen. Kies om goed te doen vir Christus en om aan jou getroue verlosser en saligmaker vas te hou en jou lewe aan jou Skepper God toe te vertrou. Dan is jy besig om die regte ding te doen en sal jy kan staande bly deur tye van vervolging en beproewing in jou lewe. So moenie verbaas wees, broeder en suster, as hierdie dinge oor jou lewenspad spoel nie. Verwag dit en as dit kom, is jy gereed. Wat doen jy? Jy hou vas in jou Skepper, jy vertrou jou lewe aan hom toe en jy bly steeds goed doen, soos wat Jesus jou kom leer het om te doen en soos die Here se woord van ons vra. So kan ek en jy deur hierdie vuurgloed van vervolging kom en kan hierdie beproeving dien tot die versterking van ons geloof en sodat ons einduit kan volhard tot die einde toe. So groei ons geloof en kan ons nader aan die Here lewe elke dag. Baie sterkte, liewe vriende, mag die Here ook vir jou in jou tyd van beproeving en dalk selfs vervolging ondersteun en krag gee en moed gee om einduit te bly volhard met die krag en die genade van die Here. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons vanmôre so wonderlik toegerus kon word vanuit u woord en dat u Heilige Gees ons ook hierdie boodskap laat glo. Ons loof u omdat u ons Vader is, ons Skepper God. En vandag, Here, wil ons onsself aan u kom toevertrou. Dankie dat u by ons is. Ja, selfs ook in tye van beproeving en vervolging. Ons is nooit alleen nie. U sal ons laat triomfeer. Dankie vir die Heilige Gees wat ons in die volle waarheid van u woord lei. Bevestig u woord vandag in ons harte. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vriende, baie dankie, tot 'n volgende keer.